Die formaat van vraestel 2. Die punte uit hierdie vraestel, totaalpunte is 80. Die tyd, dis 2 uur. Vraestel 2 bestaan uit 3 afdelings. Afdeling A is 'n opstel. Afdeling B is 'n lang transaksionale teks. Afdeling C is 'n kort transaksionale teks. Laat ons gaan terug by afdeling A. By afdeling A, jy kies een opstel. Dit kan 'n verhalend of 'n beskrywend opstel. Die lengte van die opstel moet tussen 180 tot 200 woorde. Beplanning is baie belangrik by die opstel, want ons assesseer die volgende. Die inhoud en die beplanning is 60%. Die taal, styl en redigering is 30% en die taalstruktuur is 10%. Die totaal van die opstel is 40 punte. Afdeling B. Dit is 'n lang transaksionale teks. Jy kies een. Voorbeelde van lang transaksionale teks kan 'n vriendskaplike brief of 'n formele brief, 'n dialoog, 'n kort verslag, 'n resensie of 'n toespraak. Jy kies een lang transaksionale teks en die punte is 20 punte. Die lengte van hierdie teks moet tussen 80 en 100 woorde. Beplanning is ook belangrik, want die volgende word geassesseer: die inhoud, die beplanning en die formaat is 60 punte, 60%. Die taal, styl en redigering is 40%. Die totaal is 20 punte. Afdeling C, 'n kort transaksionale teks. Jy kies weer een. Dit kan 'n voorbeeld 'n advertensie, 'n poskaart, 'n uitnodiging, instruksie. Die lengte van hierdie teks is tussen 50 en 80 woorde. En die volgende word so geassesseer: die inhoud, beplanning, formaat is ook 60%. Die taal, styl en redigering is 40%. Die totaal ook hierso is 20 punte. Soos ek gesê, vraestel 2, laat ons bietjie kyk. Afdeling A is 'n opstel. Hulle gee vir jou sommige tyd 8 opstelle. Jy kies net een. Daar is 2 opstelonderwerpe. Dit kan 'n verhalende opstelonderwerp wees of beskrywende opstelonderwerpe. Jy kies verhalend of beskrywend en dan dit is 40 punte. Afdeling B, soos ek gesê, daar is keuse. Hulle gee vir jou 4 en jy kies net 1. Voorbeelde van hierdie soort van tekste. Dit kan, soos ek gesê, 'n dialoog, 'n verslag, 'n resensie. Jy kies net een, dit is 20 punte. Beplanning is ook belangrik. En dan afdeling C. Keuse is tussen 4 van die volgende. Dit kan 'n poskaart, advertensie, uitnodigingskaartjie, instruksie, plakkaat en invul vir vorms. Hulle gee jou 4 en jy kies net 1. Die punte is 20 punte. Dit is al oor die formaat van vraestel 2 en hoe word dit geassesseer.